Goedemorgen, het is lekker om vir julle hallo te kan sê en te saam gesels. Dit is vandaag so bykie Tina en my beurt om net so bykie met julle te deel en te sê waar ons is en hoe dit met ons gaan. En ek is blij dat ons net met julle kan gesels en die oomblik kan gebruik om met julle te deel. So wat ons vandaag graag net oor wil gesels, is nie oor een spesifieke onderwerp. Ek dink wat my baie gemotiveer het om te praat oor waar ons, oor ons wil gesels, is juist na Steve Merrill se boodskap wat hy op sessie 2 ons mee bedien het, en ek hoop jy het gekyk na dit. As jy nie gekyk het na dit nie, wil ek jou vra of aanraai om net te gaan kyk, om agtergrond, om konteks te kry, om te sien wat Steve praat oor storms, want op hierdie stadium is dit maar deel van ons lewe waar ons is, met coronavirus en al die goed wat aangaan. Baie onsekerheid, baie vrae. So, gaan kyk na Steve Merrill en kyk waaroor praat hy en wat hy sê. So wat ek graag wil begin is net om bietjie grondwerk te lê of fondasie te lê van waaroor ons gesels en wat ons vir julle wil deel. Jare terug, ek praat in die vroeë 80er jare, was daar 'n pastoor van Amerika, Bob Mumford, is sy naam gewees. En dit was een van ons gunsteling ouens waarna ons na geluister het, en ons het nog daai bandjies gehad waarop ons geluister het, lang voor CD's, lang voor die tegnologie vandag. En Bob Mumford het, soos ek sê, baie goeie teacher gewees, maar een van die goeie wat ek tot vandag toe nog onthou, is Bob Mumford het gesê, daar is drie dinge in elke omstandighede wat die mens moet onthou en besef. En hy het gesê, baie van ons Christene, kinders van die Here, het 'n belofte, 'n promise. Hy het gepraat van drie P's. So jy het 'n promise en dan het jy 'n provision. Maar hy het gesê, tussen daai twee is daar 'n ding wat ons noem 'n problem. En in baie van die gevalle waar ons in die samelewing net leef, live and have our being en gaan op ons daaglikse take, en selfs met situasies nou, daar's baie uitdagings wat ons in die gesig staar. En so die belofte is daar. Die provision is nog nie daar nie, maar die probleem is ook al daar. So hoe maak ons en hoe lewe ons om by stap 3 te kom waar ons in die voorsiening, in die provision van die Here kan leef? En so ons het gedink om so 'n bietjie net oor dit te gesels. Ek het so 'n tydjie na Tina my hart vir die Here gegee. Sy het dit as 'n jong meisie. Ons het in 1981 Rustenburg toe getrek. Ek het in 82 het ek my hart vir die Here gegee. En so daar baie dinge in ons lewe gebeur, baie beloftes wat ons het, wat ons nog steeds aan vashou. En die Here is so getrou. En baie probleme wat opgekom het, hoe ons daai gehanteer het, of ons na die Here toe gehardloop en na hom toe gekyk vir ons hulp. Want die woord sê ook, ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat die hemel en aarde gemaak het. Moses homself leer ons in die woord dat al was 'n belofte gewees vir Israel, gaan en gaan verlos hulle in Egipte. Hulle probleem was die Rooi See. So gekom tot daarso, daar is die uitdaging, hoe hanteer ons hierdie probleem? Daar het die Here met die Egiptenare gewerk, het hulle vyande verslaan in daai omstandighede van die probleem. En na dit het die Here vir 40 jaar
vir hulle provide en voorsien in die woestyn. Wonderlike getuienis, ons allemaal ken dit, en dit is mos nou makkelijk of fantastisch as jy na iemand anderste sy uitdagings of goed te luister. So, basis 3 jaar gelede, amper 3 jaar gelede, het ek baie siek geword met een virus, nie corona nie. Ek dink het was die SARS, as ek vandag terugdink daaroor. Maar het was definitief een virus en wat my hart aangetast het. En daar was baie uitdagings gewees. Ou gaan maar deur jou eie vrae, jou eie struggles, gedink is die einde van die pad. Klaar begin regmaak om te groet. En so, dit is deels van waar, as hy nou terugdink 3 jaar, hoe vinnig dit gegaan het. Maar wat ek vandag met julle kan deel en wil deel, is net die voorsiening van die Here. En Tina gaan net nou bietjie meer deel oor die voorsiening van in die tyd toe ons in dit was. Ons gedink is beter as sy dit sou doen, want ek het 'n bietjie van 'n geneigtheid om te oordryf met sekere dinge, so ek sou 'n goeie Amerikaner gewees het, alles is mos groter en beter en sterker, so, maar sy het die feite en sy sal dit mooi kan uitlig, anders moet sy my die hele tyd korrigeer as ek nou bietjie sou aanlas of bietjie, jy weet, as die muur te hoog is en ek, so, die woord sê, eendag in die huis van die Here is beter as 1000 enige ander plek. En ek het die voorreg om al vir die afgelope 6-7 jaar voltyds op die kruislig span te wees. En voor ek verder gaan, wil ek eers net iets nou ook sê van die kruislig span en van die leiers en van die uitdagings waarmee ons sit. Dit is so wonderlik om net te sien hoe die leiers step up, hoe hulle kom met idees, hoe hulle kom selfs met hierdie uitsendings, die midweek vulle, allemaal wat gedeel het so ver. Dit is great as die uitdagings kom van hoe mense opstaan en hoe ons hierdie goede aanvat en dit oorkom of oorwin. So die multimedia het ons half gehelp om meer mense meer gereeld aan te raak in hulle eie privaatheid waar ons so geneig was om net op 'n Sondag en dan miskien in die week met ons leefgroepe by mekaar te kom. So nietemin, ek was baie siek gewees 3 jaar terug en ek het gedacht dit is die einde. So ek en Andre het nou die dag gesels en ek het toe vir hom genoem, jy weet, dat as 'n ou dink dis die einde van die pad en dan kry jy nog 'n kans of jou tyd word verleng, dan gryp jy dit met al 2 hande aan. So dit is waar ek is. My lewe die laaste 3 jaar is net totaal van dankbaarheid. Dankie vir nog 'n dag, dankie vir nog 'n geleentheid, dankie dat ek goed voel, dankie dat jy my nog 'n kans gee, en dan natuurlik vir die voorreg wat ek het, Here, om in die huis te kan wees, om te kan werk in die huis, om te kan getuig van die goedheid, en om mense te help van dalk waar hulle is. Ek dink Jakobus sê, dat ons moenie net hoorders van die woord wees nie, maar ons moet doeners wees. En dan sê hy ook, hy sê, ons redelike godsdienst sou wees om die wederwees en die weeses te help. So dis my lewe, dis my passie, dis wat ek wil doen, dis wat ek geniet om te doen, om na mense om te sien, om mense lief te hê. En dis hoekom ek mis julle so baie, ek wag vir die dag dat ons weer by mekaar is en dat ons net kan jubel en spontaan die Here kan aanbid
En ek weet, daar gaan, dit gaan so 'n groot oomblik en gebeurtenis vir ons wees, en so ek sien so daarna uit. So, dit is wat ek wou deel, wat sy voorreg dit is. Wat is die Here se plan vir ons? Ek wil geensins sê dat jou uitdaging of dit wat jy face is groter as die volgende ou se goed nie. Daar's mense wat ek nou van weet en bewus is wat hulle werke verloor. Daar's mense wat op 'n moeilike plek is met hulle huwelike. Daar is net soveel mense wat familielede verloor het in hierdie laaste tydjie aan die dood afgestaan het. Daar's uitdagings. Ek weet nie waar jou probleem is of wat jou uitdaging is nie. Maar ek wil my boodskap vandag vir jou is, daar is nie net 1 P nie, daar is 3 P's. En as jy op 'n plek is waar jy 'n belofte het, dan wonderlik, hou vas aan daai belofte, vertrou die Here vir daai belofte en leef dit uit. As jy op 'n plek is waar jy nou in 'n probleem is, wil ek vir jou sê, en dis snaakse woorde, maar embrace jou probleem, verstaan jou probleem en face hom, en dan sal jy sien hoe die Here vir jou deurkom en hoe die Here voorsien. So dis 'n proses, en soveel keer wanneer ons in die storm is, dan wil ons tou opgee of ons verloor die belofte. Maar die belofte word net gegee aan die wat die storm oorkom. Paulus praat van 'n reis. Op die einde sê hy, I have completed the race. En dit is ons uitdaging. Moenie opgee nie. Moenie moed verloor nie. As jy op 'n plek is waar dit vir jou voel of dit te veel raak, dan kry iemand. Gesels met iemand. Sê, help my. Staan my by. Gee my advies. Wys vir my hoe om die Here te vertrou. En dit is waar ons is. So ek gaan vir Tina oorgee, laat sy bietjie meer detail share rondom dit, en dan ook ander insidente wat in ons lewe gebeur het waar die Here vir ons so goed was en so uitkoms gegee het. En dis hoekom ons vandag hierso staan. Nie op ons eie krag nie. Nie om te sê kyk wat het ons gedoen nie, maar om te sê kyk wat het die Here gedoen in ons lewens. Paulus skryf, hy sê hy het skipbreuk gely. Hy was soveel keer in die tronk, hy het soveel keer dit deurgegaan. En sonder die Here kon Paulus dit ook nie doen nie. En baie keer deel ons goed met mense nie om te sê kyk wat het die Here in my lewe gedoen, ek is sy gunsteling nie, maar ons getuig net van die goedheid van die Here. En as hy dit vir my doen, sal hy dit vir jou doen. Dis my gebed vandag. Waarever jy is, mag die Here vir jou doen wat jy hom voor vertrou. Great. Hallo almal. Ja, soos Frans gesê het, is wonderlik om met julle te kan gesels, en ons mis vir julle verskriklik baie. Al daai lekker koffie, kuiers en ete saam. Ons mis vir julle regtig hoor. Ek gaan begin waar ons oudste kind op 26 weke gebore is. So dis 3 maande voor die tyd. En hy was in 'n broeikas vir 3.5 maande, waarvan dit elke dag touch and go was. Nooit gebeur. Sien hy die son opkom, sien hy die son afgaan. Hy was baie, baie siek gewees. Dit was so erg op 'n tyd gewees dat ek eintlik in die hospitaal ingetrek het, want hy het soveel kieme opgetel die heel tyd dat ek alleen met hom werk. En so eventually het hy ook gesond begin word, en hy ons kon hom huis toe vat. Maar hy was so 'n klein ou mensiekie gewees, regtig. Sy koppie het so in een hand en sy lyfietjie hierso. Die doeke het onder sy arm vasgemaak en net sy voetjies onder het uitgesteek. So klein was hy gewees.
En toe huis toe gekom het, 3 weke later, toe gaan Frans grens toe vir 3 maande. En daar was nie cellfone nie of e-mails, WhatsApps, niks. Daar het hy gegaan en jy sien hom 3 maande later. En jy moet net koop met al hierdie goed. Hoe koop een mens met so'n papbabietjie wat so vroeg gebore is, man gaat weg grens toe? Nie lekker nie. Maar vandag is hy 'n groot man van oor die 40 jaar oud. Jy kom deur dit. So paar jaar terug, die selle seun, het mense oorgenooi vir 'n braai. En hy het die vuur gaan begin reg kry, en toe hy die vuur aan die brand steek, toe vat sy hemp vlam. En het was een van die nylon synthetic goed gewees. En sy hele lyf het aan die brand geraak, en die buurman ook aan die straat hoor toe die geskreeu en kom oorgehardloop en vat hom toe dadelik hospitaal toe. Hy het hom dadelik in die kar gesit en het hospitaal toe gejaag en gesê daar is nie tyd vir 'n ambulans nie. En toe kry ons die oproep en ons ry toe hospitaal toe. Goed, en toe ons daar kom, toe sê die dokter vir ons, hy het 2de en 3de graadse brandwonde en daai hemp van hom het in sy lyf ingebrand. Hy was letterlik van hier af tot hier by sy maag, was hy en sy arms, was baie erg verbrand gewees. En hy het hom toe opgeneem en goed, en hy moes nou maar elke dag, het hy homself geskrob om al daai goed en dooie velle en goed af te kry. En vandag, glo dit of nie, maar hy het nie 'n merkie op sy hele lyf. Daar is nie 'n merkie wat kan praat van hoe sleg hy eintlik gelyk het. En hoe koop 'n mens met daai goed? Hoe koop jy met die fisiese kant van dit? Die emosionele kant van dit? Ietsie wat gebeur het was ons jongste seun. Hy was so 20 maande oud en hy het toe in die swembad geval en hy het verdrink. Hy was dood. Toe ons hom gekry het, was hy toe dood. En ons het nie eers gedink aan CPR of enigiets te doen. Ons het hom regtig net op die grond gelê en begin bid. En ek hardloop toe, nie om 'n ambulans te bel nie. Ek bel die pastoor en sê vir hom, julle moet nou bid, want hy het in die swembad geval en daar is geen lewe. Daar is nie 'n asempie, daar is niks. En eventually toe begin hy maar so op sy eie so klein bietjie asemhaal. Hy het opgegooi gehad, sy mond, Frans het net sy mond skoon gemaak en goed. Ons het hom toe opgetel, in die kar gespring, dokter toe gejaag, want die was nader as die hospitaal. En toe die dokter sien in watter toestand hy is, toe sê hy, jaag hospitaal toe, ek bel hulle en sê vir hulle, julle is op pad, gaan nie wag vir die ambulans nie. En toe ons daar by die hospitaal kom, toe vat hulle hom nou oor natuurlik en begin hom versorg en so. Maar wat ek wil sê ook is, dis baie jare terug, jy weet, vir al twee ons seuns, daar was nie neonatal pediatrics in daai tipe goed. Dit was 'n rare ding van you survived or you didn't. En in daai tyd het ons net na die Here toe gehardloop in al daai moeilike tye. Die Here was altyd ons toevlug en ons is so dankbaar daarvoor. Het was nie maklike paaie, was nie lekker paaie nie. Frans het ook al 2 keer dat hy sy werk verloor het, dat hy retrenched was. En was moeilik, want die Here het nie dadelik geantwoord met 'n ander werk nie. Dit was maande wat hy sonder 'n werk gesit het. En hoe die Here net, eventually het hy geantwoord. Maar dit was in sy tyd, dit was in sy way hoe hy dit gedoen het. En ek onthou so goed hoe ek die eendag gesit het en ek het regtig moedeloos gevoel. Hoekom antwoord die Here nie? Hoekom maak hy nie 'n deur oop? Hy het nie eens 1 interview. Ons het seker 100 CV's al uitgestuur, maar nie 1 interview nie. En ek onthou so goed toe ek so met die Here gesit en gesels en ek sê, Lord, I don't understand.
I just don't understand what you're busy with. What are you doing? En ek het so duidelijkheid geantwoord en gesê, you don't need to understand, you just need to trust. So, dit is een moeilijke pad, en toe sê ek, yes Lord, you're in control, you know what you're doing. En vandag, ek meen daar loop Denzel rond, dit gaan goed met hom. Van my oudste seun, dit gaan goed met hom. Frans het een amazing werk bij Chrysler. Dit gaat goed met hom. Want nou om bij zijn hartstorie goud uit te komen. Toen hij nou bij die hospitaal kom en dan zet hom, toe die specialist om sien en hy sê toe nie, ons moet deurgaan Unitas doen. En vir die specialist daar. Dadelijk toe geboek vir die angiogram en so die eerste keer toe ons deur is Unitas toe het hy dadelijk die angiogram gehad en so. En toe die specialist saam met Frans uit die theater, so ek kom al ek by die theater deur gesit, toe weet ek hier's moeilikheid. Ek kon net sien op die specialist gesig, was nie goed en goeie nuus nie. En toe kyk hy net so vir my, toe sê hy vir my, jou man het 15% van sy hartfunksie oor, dis al. En ek het hom so gekyk en gesê, nou, wat nou? Toe sê hy gaan 'n passagier moet kry. Sê ek, okay. En toe is ons nou terugkamer toe, en wat not, en ontslaan hom toe, en ek begin toe gesels met die damekie wat vir die, met die specialist werk, om nou reëlings te tref en uit te vind, hoe maak ons nou vir die passagier en goed. En ek sê toe van, maar wat gaan dit kos? En sy sê toe van my, dit is 300.000 rand. Toe ek amper 'n passagier nodig gehad. So, dit was 'n groot skok. Nie net Frans toestand nie, maar selfs die finansies. Alhoewel ons 'n medies het, 'n hospitaalplan, met die wat Frans nou al verskeie keer in hospitaal was, en met die angiogram, was die fondse nou al bietjie uitgeput toe. En hulle het duidelik vir ons gestel, dat Frans het hierdie nodig baie dringend. En ek het net begin bid en gesê, Here, hy is jou kind, ek het nie daai fondse nie, weet nie waar om dit te kry nie, maar u is Here, u gaan 'n plan maak. En toe sê sy vir my ook die dametjie, die laaste operasie wat gedoen gaan word is die 12de Desember, alles die eerste einde Januarie, begin Februarie, en dis te ver, dis te lank vir hom om daarvoor te wag. En of voor ons een cent gehad het, toe sê ek net van, boek om. En toe begin ek met haar praat en sê, okay, ek het nie een cent nie, maar sê vir ons, as ons dit nou, want nou gaan het contant moet wees, hoeveel afslag gaan ons kry, want nou is het nie meer medies nie. En sy sê, sy gaan alles vir my uitvind. En die eerste begin van die miracle was toe hulle vir ons die kwotasie stuur van net die machine. En die machine oorspronkelijk kost toe 165.000 rand. En hulle sê toe hulle gaan vir ons het gee vir 100.000. So 65.000 rand was al klaar afslag gewees wat hulle vir ons gegee het, wat een amazing miracle vir ons was. En so het die woord toe nou uitgegaan dat ons geld nodig het vir Franse operasie en dit is waarna ons kyk. En binnen 2 weke het ons daai geld, het die Here net voorsien. Dit het net ingekom, mense het kom klop, dan sê hulle, hier is ons geldje vir julle in die rekeninge in betaal. Ons was verstom en is tot vandag toe nog so oorweldig oor die goedheid van die Here hoe hy net voorsien het. Hy het ons nie gelos nie. Hy het amazingly voorsien in daai tyd. En die hart gaan goed, hy is besig, hy is aan die gang, soos Frans gesê het, die Here het hom, en nie net vir hom nie, maar vir ons as 'n familie, het hy vir ons 'n tweede kans gegee, en ons treasure dit, verskriklik baie. So as jy in 'n moeilike plek is, en daar's baie dinge, en ek vra elke keer die vraag, hoe koop jy? Hoe koop jy? Want dis nie net 'n fisiese ding waarmee 'n mens sit. Dis emosionele goed waarmee 'n mens sit. En daai is baie keer moeiliker as wat die fisiese is.
En hoe koop een mens? Hoe doen een mens dit? Hoe die vraag wat daar is? En dan onthou ek weer wat die Heere gesê het, you don't need to understand, you just need to trust. In een van die skrifte wat baie na my hart lê is Ephesians 3 vers 20. Now to him who by the power that is at work within us is able to carry out his purpose and do superabundantly far over and above all that we dare ask or think, infinitely beyond our highest prayers, desires, thoughts, hopes and dreams. Die Here gee vir ons om. Maar die groot ding wat hier altyd uitstaan vir my is his purpose. Hy gaan antwoord in sy tyd. Hy gaan dinge doen in sy tyd. Nie wanneer ons dit wil hê, want ons lewe in 'n kitswêreld. Ons wil alles nou hê en vandag hê en dit moet net reg wees en hoekom gaan ons deur hierdie moeilike tye? Hoekom laat die Here hierdie goed toe? Weet nie, verstaan nie. Baie goed gebeur wat ons nie weet en verstaan nie, maar die Here het gesê, we don't need to know why, we just need to trust. En dan die laaste skrif wat ek baie graag wil deel, wat my al so baie bemoedig het, is Hebrews 13 in die tweede gedeelte van vers 5, waar hy sê, I will not in any way fail you, nor give you up, nor leave you without support. I will not in any degree leave you helpless, nor forsake, nor let you down. Relax my hold on you, assuredly not. En ek wil net encourage vandag, as jy luister en jy is op 'n moeilike plek en dinge is swaar, asseblief vertrou in die Here. Luister na hom, spandeer tyd en hardloop net na die Here toe, want dit is waar ons toevlug is en ons antwoorde. Amen, lief vir julle, hoop julle het dit geniet, hoop het bemoedig julle, ons sien so uit om julle in lewende lywe te sien en 'n drukkie te gee, ek wil jou voel. Amen. Amen.